En dan gaan ek een verkeerd terugry. Nee, ek is nog en ek koffie help nie veel nie. Ja. Dis my matter. Hy gee vir my 'n bossie blomme en hy sê, "Hierdie is vir jou." Good morning and welcome to my office. Dit is vandag Donderdag. Ek het die afgelope week sit ek hierso en dan werk ek op my laptop. Dit gaan sover baie goed. Dit is maar net remote working en my baas is nog tegnies op vakansie, maar ja, dit gaan baie goed sover en ek geniet dit. Dit is nogals 'n nuwe ding om half in 'n roetine, 'n nuwe roetine te kom. So ek probeer in die oggende vroeg opstaan, 'n koffietjie maak, hier so sit teen soos 8:30, 9 uur en dan 9 uur het ek gewoonlik 'n oproep met hom. Maar ja, sover gaan dit goed. Maar bietjie stresvolle ding is ek het 'n job van Topco vir poetry vandag. En dit was nogals 'n ding om te navigate, om te wees soos, "Hey, ek weet dit is my eerste week, maar kan ek asseblief die dag afkry Donderdag, want ek het 'n job vir poetry?" Gelukkig is hy cool en hy's van, "Go for it, whatever." Dis nou 'n half day shooting, so ek wil vanoggend net soveel as moontlik werk klaar kry en dan vanmiddag shoot. Want dis die ding, ek wil nie soos 'n slegte werker wees in my eerste week nie. So ja, dit is die plan vir vandag. Good morning, how are you? Good, thanks. Ek is nou hierso, 12 uur is my call time, dis letterlik nou soos 5 voor 12. Maar toe ek half ry, toe is ek van, shit, ek het letterlik nog nie geëet vandag nie. En hulle gaan nie vir my kos gee nie, want dit is 'n half day shoot. So hulle gaan nie vir my kos gee nie. Toe is ek van, ek moet kos kry. Ry ek vinnig Spar toe, koop ek soos 'n chicken burger ding. Ag, dit is okay. So ja, ek is letterlik 5 minute vroeg, maar ready for the shoot. Excited. Dis nou so 3 uur se kant. Ons het nou net gebreak vir lunch en die twee girls wat hier was van vanoggend gaan nou gaan. En ons moet nog shoot tot soos 5 uur, maar ons gaan definitief langer aanhou as wat ons moet. And that is a wrap. Dit, hoe laat is nou? Dis omtrent so 5:30. Maar dit was actually 'n regtig fun shoot. Ek het so geniet, die mense was so fun, super creative, klomp van props en style en ek weet nie wat nie, dit was regtig fun geweest. En soos ek sê, ek het actually regtig lank laas 'n modeling job gehad, so dit is net lekker om 'n bietjie te work en mense te ontmoet op set. So ja, good day. Lekker. Look how beautiful. Oh my word, ek's excited. Die bad boy se binnekant lyk so lekker. Carly het vir ons 'n mond vol gebring. So hierdie is die Biscoff. Yes. So dit is 'n filling. Okay, kom ons probeer. Dis baie soet daar. Dis ek wil sê, soos ek het letterlik 3 dae net koekie geëet. Maar dis lekker, want dit is gaar. Ek was bang dit gaan nie gaar wees nie. Very chewy nog steeds. Maar lekker. Kort op 'n palate cleanser. Dit is 'n bietjie van 'n revamp. Die tweede koekie is die Kinder Joy. So hy het actually 'n Kinder Joy in die middel wat nogals cool is. Very excited vir die enetjie. Ja. Dis my favorite. Highly recommend. Dit is baie lekker. Altyd proe net vir my soet. Maar dit is baie soet. Ek weet die Oreo een is ook baie soet. Maar Maar ek kan. ja. Hulle hou nie terug met hulle chocolate nie. Ja. That's for sure. Maar ja, dit is so mooi. Jo, ek is lykie nou so moeg. Dis letterlik nou eers soos 10, o ja, amper 11 uur. En ek werk al van 8 uur af. Gewoonlik begin ek 9 uur, maar ek het vanoggend 'n bietjie vroeër begin, want ek het gevoel ek het meer goed wat ek moes doen. Maar op die einde van die dag het ek basies nou al amper opgevang met alles wat ek moes doen. So ek is op die oomblik, vir interessantheidshalwe, ek is op die oomblik besig. Met die pre-departure travel information vir elke land. So sover het ek al vyf lande: Mozambique, Malawi, Zambië, South Africa en Botswana, en dan het ek nog soos 4, dink ek. Maar anyway, ek is moeg en 'n koffie help nie veel nie. En dis vandag my ouma se verjaarsdag, so ek dink ek gaan later oor lunch, soos my lunch vat, dan sal ek vir my ouma gaan kuier en van die koek en tee en lekker goedjies kry. So, ja. Daai was nou 'n baie quick turnaround. Ek het letterlik 10 voor 12 gery na my ouma toe en is nou weer 10 voor 1 is ek weer terug. Ek het letterlik gewerk en toe ewe skielik toe is Bosman soos, "Ouma, wait, kan jy gou dit doen en hierdie goeders van die dokument wat ek soos heeldag mee gewerk het?" So ek moes nou eers vinnig rush om die dokumente update en nog inligting in te sit, want ons het laat inligting gekry en hy wil die dokument uitgestuur het vandag of vanaand. So ten minste is dit nou alles klaar. Good morning. Ons was gisteraand, het ons pizzas gemaak by die huis. Carly en Jegie was ook daar met 'n vriendin van Carly en die girl se boyfriend. En hulle was actually super fun en so cool mense. Ons het lekker gekuier met hulle, maar ek het op 'n stadium kyk toe by haar horlosie. Dit is al 11 uur en toe moes af, ja, dis is eintlik al so laat, maar die mense het eers soos 11:30 se kant gegaan. So ons 'n bietjie ingelê vanoggend en ek het nou inspirasie gekry om 'n potato and leek sop te maak vir vandag. En nou is ek op pad Pick n Pay toe. Ek gaan nou vir my die ingredients kry en dan gaan ons dit begin maak vir lunch. Ouma, hoor, die nice ding het nou net gebeur. Ek het nou my soos leeks en potatoes gekoop en hierdie ou wat altyd hier soos die groente uitweeg. Ek's van, dis so nice. Anyway, so ek gaan dit net so vir Carly gee. Vandag het ons 'n bietjie vir Tea So ons het braaibroodjies, maar soet braaibroodjie. So ons het vye en mozzarella kaas en dan 'n bietjie van die oorige vy sousie. Ja, en dit is vir die pre-braai snack. Hallo and happy Sunday. Ons het vanoggend kerk toe gewees en my niggies hulle kom kuier vandag by ons. So ons maak lekker braai, hoender en potato bake en pampoentert. So ek moet nou net die pudding maak. So ons gaan 'n brandewyn tert maak. Ek sal julle wys. So dis nou net 'n lekker Sondagmiddag met die family.